lig op die reg, word behartig deur advokaat Hendrik van Staden. Ja, die reg is toch een beginsel wat lang reeds met ons is. Ons weet eindelijk die reg en verkeerd word van die begin van ons beskawing ook in die Bijbel mooi beskryf wat reg en verkeerd is. Maar eers in wette saamgevat hier in Exodus hoofdstuk 20, voor het in wetvorm, in reelvorm vir Moses gegee, natuurlijk op 12 plat klippe en 10 gebooie en al die ander reëlings en ordelikheid van die samenleving volg daarna. Tot vandag toe weet ons dat die 10 gebooie eindelijk, ja, die basis is van ons samenleving. Ten minste, en baie keer erken ons dit nie, wil ons nie die beginsels daarvan erken nie, maar dit bly toch so dat die 10 gebooie eindelijk, maar dit is waar die hele regstelsel erken en saam loop. Ja, hy verduidelik nie die 10 gebooie nie. Advokaat Hendrik van Staden verduidelik vir ons iets van die reg en die waarde daarvan in ons lewe. Goeiemiddag Willem en goeiemiddag aan ons luisteraars. Ja, vandag skyn ons weer die lig op die reg en ons praat oor 'n aangeleentheid wat baie naby aan baie van ons en ons luisteraars harte lê en dit is plaaslike regering. Ons gaan 'n bietjie kyk wat is die verantwoordelikheid van plaaslike regering ingevolge die grondwet. Nou nie so seer in al die dienste wat verskaf moet word nie, maar wat sê die grondwet is 'n munisipaliteit se verantwoordelikhede. Ons val in die lig gesien van baie swak dienslewering wat oral plaasvind en ons kan duidelik sien hoe daar op plaaslike regeringsvlak in die munisipaliteite groot agteruitgang is. Ek was eintlik geskok gewees veral in die Vrystaatse platteland om te sien hoe vinnig die agteruitgang ingetree het. Daar is egter hier en daar ligpuntjies en daar is wel burgerregte organisasies wat saam met die gewone burgers hande vat en dan ten minste probeer om die verval stadiger te maak of om te keer sodat daar so dan gesamentlik na 'n positiewe doel gewerk kan word om 'n funksionerende munisipaliteit daar te stel. Ons gaan ons dan nou kyk wat is die verantwoordelikhede van 'n raadslid? En die raadslid is daai belangrike skakel tussen ons as die gewone burgery en dan die munisipaliteit. Want dis nie meer soos in die ou dae waar die dominee en die tandarts en die posmeester op die raad gedien het en elkeen maar net 'n ou klein toelaagie gekry het vir die werk wat ingesit is nie. Na 1994 is daar toe besluit dat raadslede dan nou wel besoldiging gaan kry vir die werk wat hulle doen en afhangende van die vlak van die munisipaliteit is dit nogals baie goeie bedrae veral op die platteland waar raadslede groot bedrag geld kry en as die mens het vergelyk dat daar nie werk is op baie dele van die platteland nie, is dit vir baie persone 'n manier om van armoede te ontsnap deur 'n raadslid te word en ons sien ook soos in KwaZulu-Natal waar al gereeld raadslede dan nou vermoor word en dit blyk te wees baie van dit te maak met posisies, want as iemand 'n raadslid is, is hy in 'n posisie van mag baie keer en kan die persoon inkomste en die persoon hoef nie noodwendig so hard te werk soos is die werk vir 'n baas of vir 'n privaat onderneming nie. Maar dit nou daar gelaat, ons gaan kyk wat sê die grondwet en ons gaan kyk na spesifiek artikel 152 van die grondwet wat in die 5 fokuspunte van 'n munisipaliteit duidelik uiteensit. Nou die eerste een as mens daarby kom, is die verantwoordelikheid om demokratiese en verteenwoordigingspligte van die regering te voorsien. Nou, dit is eerstens omdat 'n mens stem om raadslede daar te stel, het raadslede nou verantwoordelikheid om plaaslike regering te laat werk in lyn met die demokratiese prosesse. Tweedens, om dienste op 'n volhoubare wyse te verskaf. Dit beteken dat dienste met so verskaf word dat dit deurlopend verskaf kan word en nie net sporadies nie. In sommige areas sien ons dat daar sporadiese vullisverwydering is en dan eers 'n maand later vullisverwydering is en dit is sporadies, terwyl deurlopend sal wees waar elke week stiptelik op tyd vullisverwydering is. Selfs met waterverskaffing.
Nou die derde fokusgebied van 'n munisipaliteit is om maatskaplike en ekonomiese ontwikkeling te bevorder. Nou dit is om die gemeenskap maatskaplik op te hef en ook die omgewing daar te stel dat ondernemings en maatskappye sal wil belê, soos byvoorbeeld om fabrieke op te rig. 'n Goeie voorbeeld van waar dit teenoorgestelde gebeur het, was wat in Lichtenburg gebeur het waar Clover hulle melkverwerkingsfabriek toegemaak het omdat die plaaslike munisipaliteit wat wanfunksioneel is, nie die nodige hulpbronne daar gestel het wat nodig is om te verseker dat 'n onderneming kan floreer nie. Waarby vir die feit dat daar nie genoeg same waterverskaffing was nie, daar gereeld probleme was met die verskaffing van krag, is dit ook dat daar die paaie so agteruit gegaan het dat dit nie meer lewensvatbaar was vir die maatskappy om voort te gaan om hulle fabriek daar te bedryf nie. En dit het daartoe gelei dat honderde mense op die einde van die dag sonder werk gesit het. Die vierde fokusgebied is om 'n veilige en gesonde omgewing te bevorder. En dit sluit in omgewing, dit sluit in vir mense normale gesondheid en dis hoekom daar dienste soos sanitasie en vullisverwydering om te verhoed dat rotpla en allerhande peste dan nou oorneem en so die inwoners se lewe dan nou vergal of hulle in gevaar stel met onhygiëniese toestande. Dan die 15 is om betrokkenheid van gemeenskappe aan te moedig. Want wat die mens moet weet is dat die munisipaliteit is nie veronderstel om in 'n vakuum te funksioneer nie en hulle is daar om die inwoners te dien, is dit belangrik dat die inwoners dan deel is van die hele beplanning en ook deel is van die bestuur van die munisipaliteit deur hulle raadslede. Nou, in gevolge die wet op munisipale stelsels, behels 'n basiese diens die versekering van 'n aanvaarbare en dierlike lewensgehalte ten opsigte van water, sanitasie, vullisverwydering, paaie, stormwaterbestuur, elektrisiteit, behuising, as ook brandbestryding. En dan ook die meeste van hierdie standaarde word dan gewoonlik bepaal deur wetgewing, beleidsdokumente, en dan sit dit ook dan wat is die minimum standaarde wat dan benodig word ten opsigte van die verskaffing van hierdie spesifieke dienste. Maar kom ons gaan kyk eerstens wat kan ek verwag van my raadslid? Want 'n raadslid is daardie belangrike persoon wat die skakel is en die persoon vir wie gestem word in 'n verkiesing om dan die normale burgery dan te verteenwoordig. Nou moet ons eerstens onderskeid skep tussen twee verskillende tipe raadslede wat 'n mens kry. Nou die een is dan 'n proporsionele verteenwoordigende raadslid en dan kry jy wijkraadslede. Nou wijkraadslede word verkies en dis hoekom mens soms 2 en soms selfs 3 stembriefies kry as jy nou gaan stem in die munisipale verkiesings. Eerstens stem jy vir die wijkraadslid. En dis daardie persoon wat in jou wijk, wat afgebaken is, jou gaan verteenwoordig in die stadsraad. So daardie persoon word aangestel deur middel van die persoon, deur middel van die stemme wat ingebring is, kry daardie persoon die meeste stemme het, dan nou die setel in die raad, en word daardie persoon die verteenwoordiger van daai spesifieke wijk. So dis basies die eerste een oor die wenstreep, is die persoon wat dan nou die setel kry. Die tweede is die proporsionele raadslid. Nou, omdat Suid-Afrika proporsionele stelsel het, wat dan verseker dat mense stemme nie noodwendig gemors word by verkiesing nie, word gewoonlik die helfte van die raadse setels bepaal eerstens deur die wijke en die tweede gedeelte deur die proporsionele stemme. Sodat indien 'n politieke party nie noodwendig 'n raadslid het wat eerste oor die wenstreep is in 'n wijk nie, kan die partye verteenwoordiger hê wat dan op die proporsionaliteit en dis daardie deel van die stemme wat al genoeg mag wees om pro rata 'n raadslid aan te stel. Maar nou, as 'n mens gaan kyk
gaan dit ook dan wees dat proportionele verteenwoordige raadslede dan nou die politieke party verteenwoordig en dan ook hulle dan nie noodwendig in 'n sekere area altyd doenig is nie en hulle het ook nie noodwendig dieselfde verantwoordelikhede of groot verantwoordelikhede as die wijkraadslid wat 'n spesifieke geografiese area verteenwoordig nie. Maar ons gaan kyk na die pligte van 'n raadslid oor die algemeen. Eerstens is 'n mens die munisipaliteit verteenwoordig en met ander raadslede saam te werk in die beste belang van die gemeenskap. So dit beteken selfs die proportionele raadslid moet saam met die ander raadslede werk om die 5 doelwitte van die munisipaliteit rinne te help wat het verseker dat het wel geskied. Ongelukkig weet ons dat politieke raad baie keer veroorsaak dat het nie geskied in die beste belang van die gemeenskap nie. Want vir sommige partye blyk het gaan het oor politieke gewin en nie noodwendig die beste belang van die gemeenskap nie. Maar die tweede plig van 'n raadslid is om die behoeftes van die gemeenskap aan die munisipale raad te kommunikeer en die raadsprosesse aan die gemeenskap te kommunikeer. En dit waar het baie belangrik is. Daardie raadslid is die skakel tussen ons as burgers en die munisipaliteit. En dis ook met, ook dan belangrik is dat wanneer 'n mens stem vir iemand, jy eintlik moet stem vir 'n bekwame persoon. Iemand wat daarom 'n bietjie lewensondervinding het, iemand wat jy weet 'n vuurvreter is. As die pyp gaan bars, daai persoon gaan daar wees om te gaan kyk. Daai persoon gaan daar wees om seker te maak die regte amptenaar word geskakel en dat die persoon dan binne die nodige tyd iemand uitgestuur word om die waterlekkasie te herstel. En ook, ek weet baie raadslede het WhatsApp kommunikasiegroepe, maar net sowel aan die ander kant van die munt kry mens baie keer raadslede wat absoluut net daar is en hulle geldjies aan die einde van die maand ontvang en nie eers met die gemeenskap kommunikeer nie, nie vir die gemeenskap terugvoer gee nie. En dit laat altyd rooi ligte flikker. Die derde plig van 'n raadslid is om te vergadering voor te berei en vergaderings by te woon, want die raadslede is verplig om dan hulle raadsvergaderings by te woon. Dit maak my net soms baie hartseer om te sien dat sommige politieke partye raadsvergaderings boikot, sodat nie 'n quorum is nie en dan die nodige besluite nie geneem kan word nie. En dan is dit nie in die beste belang van die gemeenskap wat gedien moet word nie. Nog verantwoordelikheid van 'n raadslid is om die prestasie van die munisipaliteit te monitor. Nou, ek weet van sekere raadslede wat uitstekend is en wat daai ekstra myl loop, maar net so kry 'n mens raadslede wat nie bereid is om die munisipaliteit te kritiseer nie, omdat 'n sekere politieke party miskien in beheer is. En dan beteken daardie raadslid is eintlik besig om sy of haar plig te versaak, te versuim. Die volgende een is om verpligting is om probleme by die betrokke owerhede aan te meld en terugvoer oor die munisipaliteit se prestasies te gee. Want ja, daar is regsprosesse wat gevolg kan word om munisipaliteite verantwoordelik te hou. En ook waar 'n munisipaliteit presteer kan 'n party hulle self op die skouers klop. En ongelukkig is al baie min munisipaliteite wat presteer, maar net so moet die raadslid dan nou druk uitoefen binne hulle magte om die munisipaliteit op die regte rigting te kry. Want dit help nie mense pyl af op die rotse met 'n skip en jy probeer nie daarom iets om die koers te verander om moontlik die skip te kan red nie. Ook is dit verantwoordelik van die munisipale raadslid om die gedragskode te volg, wat behelp dat inligting nie bekend gemaak word aan mense wat onregverdig daaruit sal voordeel trek. Nou, hier is eintlik volgens my 'n tweesnydende swaard, want sommige raadslede skuil agter hierdie om seker te maak dat daar so nou nie inligting deurgegee word aan die burgers nie. Maar is tog 'n verantwoordelikheid om inligting te openbaar. Net soos onlangs het ons in geval gehad in die stadsraad van Tshwane, waar 'n swart ekonomiese bemagtigingsmaatskappy wat veronderstel was om al Februarie nie meer op die boeke te wees van die maatskappy van die raad nie, pype kom regmaak het in 'n straat. Hulle het die ou asbes pype
of vrot was vervang met nuwe dik plastiekpype en vir een of ander rede het hulle toen eers al die huise oorgeskakel op die nuwe waterlyn nie, wat tot gevolg gehad het dat as die pype bars, sommige mense water het en ander nie. En die kontrak was gewees, almal moet op die nuwe waterpype gesit word. So bars daar een pyp en hulle kom maak het reg. Half en hard hulle weg is toe bars die pyp weer, want hulle het een swakker standaardpyp ingesit by die groter ene en het kon nie druk hanteer nie. So gebeur het toe 3 keer na mekaar. En op die laaste keer was het so groot ontploffing gewees van water dat het een hele spuitfontein was wat oor aan die straat gespuit het. En die vraag is dan, waar is die raadslid? Waar is daar die persoon wat moet seker maak en druk plaas op die stadsbestuurder en sê maar hoorie, jylle kan nie hierdie mense weer gebruik. Hoekom het jylle 3 keer die selle maatskappy uitroep om brouwerk te herstel? Hoekom hou jylle nie die maatskappy verantwoordelik vir haar die brouwerk? Hoekom moet hulle, word hulle nie geroep om geld terug te betaal, omdat hulle nie voldoen het in die kontrak? En dis waar raadslede baie belangrik is. Het help nie net, een raadslid is iemand wat in een politieke partij hoort. Ons sal gesien waar raadslede die hele politieke partij van een provinsie na ander aangeskuif word. En dat het nie noodwendig iemand is wat uit die gemeenskap uitkom, wat beïnvloed word deur swak dienslewering nie. Dis nie iemand wat die gemeenskap ken nie. Dis nie iemand wat bereid is om die gemeenskap op pad te stap, hande te vat, op 'n WhatsApp groep te wees, dikvellig te wees en kritiek te verdier nie. Wat ons moet eerlik wees. 'N raadslid het 'n dik vel nodig om kritiek wat na hom of haar gegooi kan word te kan hanteer. Onthou, mense raak baie boos as gevolg van dienslewering wat nie plaasvind nie. En om dan as raadslid op jou perkie te spring en te sê nee, maar jy vat my persoonlik aan, is nie die regte manier nie, want jy as raadslid het gekies om jouself beskikbaar te maak aan die verkiesing. Jy as raadslid het jou bereidheid te kenne gegee en jy as raadslid het gegaan en ontvang 'n salaris elke maand vir dit wat jy veronderstel is om te doen. So daarom sal ek luisteraars wat ooit betrokke is in die toekoms by enige plaaslike verkiesings om seker te maak dat 'n mens stem vir die regte raadslid. Het is eintlik skokkend gewees nou om uit te vind dat net so oor die 50% van raadslede matriek. Die res het nie eers matriek nie. En as het kom by tersiële kwalifikasies is nog baie minder. So mens wil iemand in 'n posisie sit wat die nodige kennis het, ondervinding en wat die moed het van 'n leeu om seker te maak dat die regte goed deurgevoer word. Nou, ook is daar 'n ander kant van die munt en dit is waar ons as burgers daarby aansluit en dit is om raadslede aanspreeklik te hou. Nou die eerste ding wat ons kan doen is om ons stem te kan gebruik. Nou die kieswet laat ons toe om dan nou ons stem te gebruik om vir iemand anders te stem in 'n sekere raad of in 'n sekere wijk. Sê beteken persoon X is die beste, maar proportioneel kan jy stem vir 'n ander party, party Y, wanneer raadslid kandidaat van party X mag dalk beter wees as Y. Ook kan burgers dan nou deelneem aan vergaderings van politieke partye om dan die nodige druk uit te oefen dat die regte persone as raadslede wel kandidaat dan wel aangestel word. Ook kan daar waar as openbare vergaderings gehou word, kan 'n mens gaan deelneem en ook jou stem laat hoor. Die vierde manier is persoonlike kontak en jy kan met die raadslid persoonlik kontak en sê maar hoorie, jy doen nie ABCD nie. En as 'n raadslid nie ABCD doen nie en jy het bewyse en jy plaas dit op 'n groep, is dit nie dat jy die persoon belaster of enige iets nie, want daardie persoon het nog steeds 'n verantwoordelikheid om sekere goed te doen. Derdens kan hem, vijfdens kan hem nie seker maak dat die gedragskode vir munisipale ambtenaars nou afgedwing word, waar daar verpligtinge is om raadslede om hulle in 'n sekere wyse en manier te gedra en die gemeenskap te doen. Want ons is nie daarmee
raadslede te dien, hulle is daar om ons te dien. 16e wat mens kan doen, is kan briewe skryf, mens kan petities optrek, en mens kan die media gebruik. Ons allemaal weet van haar die spreekwoord wat sê die pen is magtiger as swaard, en ja, mens kan dit probeer, en as een mens net terug sit en niks probeer nie, het jy nie voet om op te staan om te kan kritiseer nie. Dan die laaste ene, en dis iets wat ons as Afrikaners nou nie eintlik veel baie goed doen nie, ek onthou so tyd terug was daar een swart vrydag verplaasmoorde optog, wat baie goed by gewoon is, maar vreedsame protes is ook een oplossing om te kan help om die raad te doen om sekere besluite te neem, en raadslede dan so verantwoordelik te hou. Soos met aangenome al die waarvoor ons nou bespreek het, moet een mens besef dat jy eerstens is nie magteloos nie. Jy het een voet om op te staan. Daar is dinge wat een mens kan doen om seker te maak dat jou regte beskerm word en afgedwing word. Dat is ons ook die einde gekom van ons program en ek wil een geseënde week vir allemaal verder toewens en vir jou Willem en al luisteraars en dan gesels ons weer. Tot de volgende keer. Groete van my.